Ons is vanmôre hierso by Vaal Boeredag 2026. Agter my is ons bevoorreg om 'n Massey 9S 425 te hê. Die trekkers is al eintlik 'n geruime tyd in die land en ek is baie trots om te sê dat Massey dit deeglik getoets het die seisoen wat verby is en hulle is nou amptelik vir die mark beskikbaar en ons het reuse sukses gehad met die trekker. So wat is anderster vir die mense wat reeds Massey het? So die trekker is net gevat en verbeter. So die eerste plek kan hulle sien daar's 'n spasie tussen die kajuit en die cab. So dit het ongelooflike sagte klank binne in die kajuit, so dit het die kajuit geraas baie, baie, baie verbeter. Dan die volgende ding is die 6-silinder Echo Power Engine wat nog steeds in die trekkers gebruik word. Die tegnologie op die engines het baie verbeter. So dis 'n lae revolusie engine wat gekoppel aan die WT radkas vir jou ongelooflike brandstofverbruik gee, wat baie gepas is by die demonstrasie vandag met die tema van skouer aan die wiel. So elke plekkie waar jy kan bespaar, is baie belangrik om te bespaar. As hulle kyk op die trekker se neus, het hulle 'n groot neusgewig opgesit wat dan op 'n front hitch is. Baie mense sal sê, hoekom sal jy 'n front hitch op so 'n tipe trekker wil hê? Vir ons gaan dit meer oor die belading van die trekker. Dit is baie makliker om 'n belading 100% te kry en om presies daai regte belading te kry vir jou trekker waar jy dan weer kan brandstof bespaar. Dan agter op die trekker het hulle ook die olievloei gaan verander. Hierdie trekkers het standaard 270 en dan is daar opsie vir die hoë vloei 340. Die trekkers kom almal met die 340 liter per minuut olie uit. So let daarop, so daar sal nêrens 'n planter of iets tekortkoming hê aan olievloei nie. Die trekkers is reg vir julle. Terwyl ons op die hidroliese punt is, die hidroliese stelsel wat die implemente beheer agter se is glad nie gekoppel aan die trekker nie. So as daar kontaminasie van jou trekker af of van die implement af deurkom na jou trekker toe, is dit 'n addisionele tank afsonderlik, so die hele trekker word nie gekontamineer nie. Soos ek vir julle gesê het, let op die spasie in die kajuit. As jy jou arm so maak, kyk, my hande raak skaars aan die venster. So is 'n baie, baie, baie gerieflike kajuit. Alles is hierso by jou. Al die kontroles is by jou. Al die funksies is hierso by jou. So dis 'n baie, baie gerieflike kajuit om alles vanaf te beheer. En ons is baie opgewonde om te sien wat die trekkers vir ons gaan bied in 2026.